Goeiedag en weer eens baie welkom bij hierdie productie van die ANP'se inligtingsdienst. Ons is bezig met een reeks oor die stryd duur voort. En die vorige keer het ons gesels met die voormalige leier van die ANP, meneer Andries Breitenbach, wat vir ons vertel het wat om te verwag van die stryd vorentoe. As u hom gemis het, maak seker dat u hom bestel en dat u hom kry en dat u ook daarna kyk. Maar vandag gesels ons met meneer Frits van Graan. Hy is die huidige leier van die ANP. Frits, lekker om jou te gaan gesels vandag. Dankie. Ons het in die Afrikaner so 'n paar uitgawes gelede het ons die vraag gevra, hoekom moet ons voortgaan terwyl het partykeer lyk of 'n mens nie vorder. En jy het toe daar 'n reaksie geplaas daarso wat jy gesit het onder die opskrif 1 is of is 1 te min. Vertel vir ons 'n bietjie wat bedoel jy nou daarmee? Dis korrek, Henk, 'n mens dink as jy so 'n oop vraag kry van is die stryd duur voort, hoe moet jy daaroor filosofeer, want dit is eintlik baie grootliks 'n filosofiese vraag, maar daar kom praktiese aspekte. En die gedagte is dan om terug te voer waaroor gaan die basiese stryd. Ons besef nie altyd, dit gaan oor waarheid en geregtigheid aan die een kant, en dan sit die wêreld aan die ander kant, soos wat die skrif ons leer. Nou, wat is die wêreldse motiewe? Die wêreldse motiewe gaan oor mag en beheer, en daar is groot klomp dienaars daarvan. En seker geld ook, nee. Werklik ja, dit is die groot modus operandi van hulle, om die geld dan te beheer en dan die mense te beheer. Nou kom die vraag op, hoekom geregtigheid en waarheid? Dit leer ons nog uit die skrif uit, en dan kan die mense terugvoer. Is een te min? Dan kyk ons na die skrif, na Moses se opdrag, waar God hom geroep het, om die stryd te voer, om sy volk weer vry te maak. Want ons weet, volgens die Bybel, dat die Israeliete gekla en gekerm het, dit staan eintlik werklik so. In daardie tyd, na honderde jare se straf en ellende in Egypte land, dan besef 'n mens, een is nie te min nie. God het Moses alleen geroep, en Moses het ook gekla en het maar 'n stryd met homself gevoer, toe God vir hom gesê, jy moet met Aaron saamwerk. Dan kyk ons nou terug, hoe was Moses se stryd? Dit was nie maklik nie, onder sy eie volk het hy teenstand en weerstand gekry, want hulle was natuurlik honderde jare onder daai verkeerde gewoontes en onder daai magstryd van die wêreld. Nou ja, so het Moses het uiteindelik na 40 jaar in die woestyn amper deurgevoer en oorhandig aan Josia, en dit het gewerk. Maar is nie al voorbeeld wat ons in die skrif uit het nie. Ons kyk ook na Dawid, wat later groot koning geword het. Hy was 'n jong seun toe God hom gebruik het. Hy het die reus Goliat verslaan, en daarmee het hulle uiteindelik die deurbraak gekry om die Filistyne te verslaan, en so is Israel dan nou weer eens vrygekom. En dit is nou oorlogstryde, maar so het dit ook met Gideon gegaan. As ons kyk na Gideon wat met maar 300 man die Midianiete verslaan het, dan vraag ek weer eens, is getalle dan so groot faktor, of gaan dit oor die waarheid en die beginsels? Ons kan terugvoer na ons eie volk. As jy gaan kyk na die slag van Vegkop, nee, waar Hendrik Potgieter met 'n skrale getal boere die stryd gevoer het vir 'n paar dae, en uiteindelik het hulle die Matabeles weggedryf. Hulle het baie verliese gehad, maar die volk het gebly, die gedeelte van die volk. Maar dan kom ons uiteindelik by Bloedrivier. Dit was nou regtig 'n oorlogstryd, wat beplan is, 'n strafkommando. En wat het ons voorouers gedoen? Hulle het in die eerste plek 'n ooreenkoms met God aangegaan, hulle het 'n gelofte gesluit. En dit het uiteindelik die moed en die waagmoed en die geloof en die vertroue geskep om die stryd voort te sit. En uiteindelik is dit gewen. Ons weet daar's nie eens een dood nie. Met 470 man het hulle daai Zulu mag regtig verslaan en vernietig, en dit het ook die Afrikaner volk gevestig, die Boere volk in die land in Natal. Dan is 'n mens dankbaar as jy kan kyk dat die geloof
en die vertrouwen is eigenlijk die oorkoepelende factoren. Ik denk dat mens kan zelfs nog een beetje verder gaan in die geschiedenis ook. Vooral jouw eerste vrijheidsoorlog, nee, met die finale slag van Majuba. Daar, en eindelijk die eerste vrijheidsoorlog ook maar begin met een ooreenkomst of een gelofte, wat jy, as jy het wil noem, by Paardekraal. Dat is correct, ja. Dit wees jou net, die mense het altijd by die rechte punt begin, ons voorouers. En dit is maar waar ons ook moet begin, as mens nou gaan kyk na die strijd wat ons moet voortplant eindelijk, en voortstryd. Dit is een beginselstryd, jy moet in eerste plek sorg dat jou beginsels reg is. Dit is wat ons Christen volk weet, waar kom ons beginsels kom vandaan. En dan is die geloof en die vertrouwen in dit wat jy gevraagd, want dit is maar wat een gelofte is. Dan weet jy vorentoe, jy moet vorentoe kyk en die strijd stry. En die beginsels, nie laat getalle niks tel nie. Uit die aard van die saak, as ons nou terugkyk na Bloedrivier, dan sien jy dat die boere die gelofte afgeleid, maar hulle was voorbereid, hulle was opgeleid, hulle was ooreenkomste en planne met die geveg om uiteindelik die oorwinning te behaal, en hulle het dit ook gekry. So, as een mens dan nou die vraag so vraag, wat er is die belangrikste beginsels, dan moet jy maar by die geloof kom. Stem jy saam dat jy die wereldse strijd wil stry, van mag, politieke mag, geld en so, of vir die waarheid en geregtigheid. Wat jy net nou gesê het, die waar begin jy? Ek denk Bloedrivier was daarom ook een van daardie plekke waar die begin reg was. Maar dit het nie by die begin opgehou nie. Die harde bid en die harde werk, die moet mekaar ondersteun. Verseker. Dit is die opvolgwerk, die doen, moet na die dink en die praat is, so dit moet net so werk, anders er gaan dinge nie vir jou uitwerk nie, en dit is sekerlik ons strijd voor en toe, ons moet aanhou en uithou in hierdie strijd, en ons volk inlig, ons mense inlig, wat is die waarheid, en wat is gerechtigheid, nie een gerechtigheid soos ons vandag het, die een met die geld het, wen eindelijk die prijs nie, so. En ongelukkig die waarheid word ook maar verdraai, want die een wat die wenner is, die skryf die geschiedenis, ons sien ons nou wat hulle met ons waarheid van die geschiedenis nou op hierdie stadium wil doen, he. Ongelukkig is ja. Dit groot net so, laaste afsluitingsgedachte, jy is nou by die laaste congres as leier van die ANP verkies, hoe sien jy die pad voor en toe? Kom ons sê vir die kort na medium termijn toe. Henk, ja, dit is interessant om so te dink oor die toekomst. Die toekomst lyk vir ons donker. Maar ek dink nie dit kan donker dit gelyk het as vir die voortrekkers nie. Dit geef ons moed, so ons sal moet kyk na om ons volk in te lig. En dit is die deels die doel van hierdie inligtingssessies, om ons volk bietjie terug te vat in die geskiedenis en dan te sê, dink oor die hede en beplan. En as jy dit klaar gedoen het, dan moet jy begin werk daar. En seker die een van die grootste faktore wat ons nou moet na kyk, is om ons volkse ekonomie te vestig. Kyk of ons volk, ek sou voorstel, ons volk moet weer kyk na situasies soos die koöperasiewese, privaathandel en sulke dinge, om die volk weer moed te gee en hoop te gee in die ekonomiese toekomst in die land. Maar dan moet ons ook gereed maak vir een strijdtaak. Soos wat baie mense sê, en soos Wylehoom Jacob gesê, die chaos wat kan ontstaan, dan moet ons gereed wees om weer nieuwe grenslyne te trek. Ja, so vir afsluiting, het gesê die voortrekkers het ook maar duister tye gehad, maar ek dink hulle het een visie gehad, en ek dink seker maar ons visie ook, en dit is 'n visie vir vryheid eendag. Verseker, ja, vryheid is dat ons volk weer oor homself regeer en sy eie besluite neem en sy eie pad gebaseer op die beginsels van die Bybel. Frits, baie dankie. Ons het dan vandag gesels met meneer Frits van Graan. Hy is die huidige leier van die ANP. Daarmee groet ons weer hierso van die ANP se inligtingsdiens af. Tot volgende keer wanneer ons hierdie reeks gesprekke gaan voortsit.